Vrienden, goeiedag en baie dankie dat u by hierdie jaar se week van gebed of voorbiddingsweek ingeskakel het. Ons gaan van vandag af tot donderdag gaan daar elke oggend vir u op hierdie manier via die WhatsApp gaan u 'n boodskapie ontvang en u gaan uitgenooi word om saam te bid oor 'n saak of twee. So baie dankie dat ons hierdie week 'n pad kan saamloop. Daar is ook vanaand 6:30 in die kerk geleentheid waar ons maar dieselfde boodskap gaan oordink, net so 'n bietjie verder, maar dan gaan ons maar as medegelowiges ook saam kan bid in die kerk. Op die eie of in saam met 'n vriend of twee, maar dit gaan ook 'n mooi geleentheid wees. So u is baie welkom by die geleentheid ook. Vriende, die week van gebed handel hierdie jaar oor die gedeelte in Johannes 6. U kan dit gerus gaan lees. En daar is 'n paar kernwoorde wat by jou mens opkom as jy die gedeeltes lees. Die eerste is die woord kom, uitnodiging, kyk, om 'n bietjie te kom vertoef en seker te maak wie is wie, wag, verlang en bly. Dis die paar woorde waar ons hierdie tyd gaan stilstaan. Vriende, as 'n mens oor gebed praat, is daar baie menings. Maar die een ding wat ek weet is dat gebed maar vir ons baie keer maar net 'n vrae geleentheid is. Ons sukkel om die beeld van God as die een wat ons moet aanbid in ons kop te kry. Ons hou meer van die Kersvader idee om te sê ons kom vra. Ons vra dan so mooi, hoekom het hy nie geluister nie? Gebed is vir my baie keer ook soos mense wat by 'n deurry 'n kitskos restaurant soos 'n deurry is. Hulle wil net vinnig stop en weer aanbeweeg. Ons is te besig, ons lewe is te besig. En nou kom Johannes. Johannes kom sit iets op die tafel wat wat mense laat dink. Hy praat in die gedeelte in Johannes 6 praat hy oor die brood wat hy gee wat as jy dit eet dat jy nooit weer honger sal word nie. Net voor dit in Johannes 4 het hy met die Samaritaanse vrou gepraat wat weer water gesoek het en hy het gesê ek kan vir jou water gee wat jou nooit weer dors gaan maak nie. En met elke keer het die luisteraars gesê ons wil van daardie water hê. Maar luister nou na vier teksgedeeltes waar Jesus aan die woord is. Vers 37 van Johannes 6. Elkeen wat die Vader vir my gee, sal na my toe kom. En ek sal hom wat aan my toe kom nooit verwerp nie, so sê Jesus. Vers 44. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het hom nie na my toe trek nie. En ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. Vers 45. Elkeen wat na die Vader geluister en van hom geleer het, kom na my toe. Vers 65. Verder het hy gesê, daarom het ek vir julle gesê, niemand kan na my toe kom as die Vader dit nie aan hom gegee het nie. Kom hier agter wat gebeur voordat daar in gebed getree kan word by Jesus. Dis God wat ons nader trek. God trek ons nader sodat ons in die teenwoordigheid van Jesus kan wees om dan ons hartsbegeertes aan hom oor te dra. Daar's 'n doelbewuste toenadering tot God wat gebeur sodat ons biddend in Jesus se teenwoordigheid kan wees. Om na Jesus te kom is met ander woorde om te erken, om te sê, God het vir my geroep sodat ek op my knieë kan wees. Hy het my tot stilstand geroep en nou kan ek tot Jesus Christus ook kom praat. En dis 'n moment, vriende, wat ons nie eintlik baie oor dink nie. Ons dink nie daaraan dat God die een is wat ons roep, dat hy ons Vader is, dat hy die een is wat vir ons lief gewees het nog voor die grondlegging van die aarde. Hy is die een wat vir ons roep om te kom stil word by Jesus, sodat ons in gebed by hom kan wees. As Jesus met die disippels praat in vers 67, dan is daar 'n oproer. Party sê nee wat, hulle stel nie belang nie, hulle verstaan ook nie. En dan sê Jesus, maar ek weet julle glo nie. Ek weet hierdie klomp vir julle wat net saamloop vir die brood. En dan draai hy 'n klomp om en dan loop hulle. En dan vra hy vir die 12, vra hy wil julle nie ook maar loop nie. En dan antwoord Petrus baie mooi namens die 12. Hy sê Jesus het die woorde wat ewige lewe het.
en Jezus is die Heilige van God. En hierdie oortuiging en belydenis is die gave wat God aan die 12 gee. Dit besef hulle. En dan is dit asof die Here sê, maar goed, Jezus sê, ek wil dis reg. As dit is wat julle glo, dan het julle geluister na wat die Vader sê. Dan het julle Godse Gees kans gegee om julle te oortuig van wie ek is. Julle kan nou maar volg. Vriende, wanneer ons besluit om tot God te bid, is dit 'n reaksie op wat God reeds gedoen het. Dis nie maar net ek en jy wat so oulik is, wat nou sommer besluit om te bid nie. Dis altyd God wat roep. Ons naderkom na God vir 'n biddende gemeenskap met God self, berus op hom wat ons aan Jesus gegee het. God is altyd die een wat ons nooi. Nie ek wat so oulik of vroom is nie. Ons nader tot Jesus in gebed, omdat die Vader ons na die Seun toe trek. Hy doen dit, nie ons eie vroomheid nie. Ons kom na Jesus toe, omdat ons oor die waarheid van wie Jesus is, deur die Vader geleer is, geluister het en in gehoorsaamheid daarop wil reageer. Mag jou gebedslewe een wees waarin jy bewus is, dat het God is wat jou nader trek in gebed. Die feit dat jy 'n begeerte het om te bid, dat het alreeds God se stem is wat vir jou geroep het tot stilte. Hy trek, hy berei ons voor sodat ons in die geloof in gebed kan staan. Mag jy 'n tyd voordat jy jou oë toemaak en begin praat wat op jou hart is, mag jy eers net vir God loof en prys vir die feit dat hy jou tot in hierdie gebedsposisie geroep het en gelei het. Ek wil graag hê dat as ons vandag saam bid, dat ons sal bid vir hierdie nuwe jaar wat afgeskop het. Kinders wat terug geskool toe, universiteit toe, alles wat by die kerk weer nuut moet begin. Ek wil bid dat ons sal of vra dat ons sal bid vir al hierdie dinge wat moet begin. Mense wat nuwe energie en fokus moet kry weer. Ons bid vir ons gemeente. Ons bid vir mense wat vir 'n lang tyd dalk nog nie weer gemaklik gevoel het om kerk toe te kom nie, om tog terug te kom kerk toe, erediens toe, om saam te kom deel in die fees van elke Sondag. Bid asseblief vir ons kerkraad, vir kommissies, ons kategese. Ons kom agter ouers sukkel om hulle kinders na die kategese te bring, dat ons weer sal terugval in die mooi manier van doen van 'n paar jaar terug, toe die kindertjies sommer so 'n groot klomp op die mat gesit het voor die preekstoel. Kom ons bid weer vir ons kategese. Kom ons bid vir Bybelstudiegroepe. Kom ons bid vir geloofsuitreike waarby ons gemeente betrokke is. Ons bid vir 'n kwartaal wat moet begin, vir mense wat energie moet hê om die Here te dien. Dankie dat u ingeskakel het. Ons praat môreoggend weer.